Die Here se grootwerke, sy dade van heerlijkheid, sy wonders. Dit is logisch dat sy verbondswoorde die heeltyd in ons hart en op ons lippe sal wees. Logisch, maar ook noodzakelijk, want dis daar waar die oorsprong van ons geloof lê. Dis daar waar die versterking van ons geloof lê. Dat u arm en elendige mense aansien, dat u hulle nie net los in hulle armoede en hulle elende nie, dat u hulle nie net los in hulle verlorendheid nie, maar dat u hulle aansien, dat u deur die Heilige Gees die behoefte in hulle hart wek om hulle terug na u en die hulpkrete van diegene wat u ken, kom na u toe en sê, help, Hemelse Vader, en u help. U is een God, wat nog altijd u self ontferm het, oor u kinders. U is een God, wat u kinders nie aan hulle lot oorgelaat het nie, maar u het hierdie wereld en u kinders so lief gehad, dat u seun Jesus Christus, na hierdie aarde toe gestuur het, om arm en elendige mense in hulle nood te kom verlos. En ons dankie daarvoor. Ons dankie dat sy gees nou nog steeds in ons werk, dat sy gees so in ons werk, dat daar na 2000 jaar nog een kerk hier op aarde is, ten spuite van die aanslag van die wereld, ten spuite van dit wat die duivel probeer vermacht, ten spuite daarvan dat die mens inherent tot geen goed in staat is nie. Ons bid in ons Heere Jesus Christus heilige naam, dat hy ons nou sal seën in hierdie eredienst, dat ons reg sal het geskiet aan die kerkse belydenis, en dat ons reg sal het geskiet aan die psalm wat ons behandel, en dat het vir u wel behaaglik sal wees. Dat u deur die Heilige Gees in ons harte sal spreek en dat ons gestig sal word deur hierdie woorde, dat dit nie maar net nog een psalm en nog een sondag aand en nog een eredienst is wat ons achter die rug moet kry nie. Ons vra dat u, Hemelse Vader, ons dan ook sal seën daar waar ons luister na hierdie woord en dat dit vir ons een vreugde sal wees wanneer ons dit gehoor het. En dit alles in die naam van onze Heere Jesus Christus, en as ons daar die naam hoor, dan dink ons aan sondevergifnis. Ons dink aan een eeuwige lewe. Ons dink aan een opstanding uit die dood. Amen. Ons skriflesing kom uit die Ou Testament, soos ons die afgelope tyd doen, uit die boek van die Psalms, Psalm 111. Psalm 111 volg op daardie psalm wat die meeste in die Nuwe Testament aangehaal word, namelijk Psalm 110. Ons het dit al breedvoerig ook in hierdie eredienste behandel, maar vanavond Psalm 111, die eerste van die sogenaamde Hallel psalms wat tot en met Psalm 118 aanhou. En as ons kyk na Psalm 111, dan sien ons dat voor elke vers is daar een van die letters van die Hebreeuwse alfabet. Dit was die wyse waarop die gelowiges destyds die Here se woord uit hulle kop uit geleer het, was om dit te koppel aan 'n letter van die alfabet. En wanneer daar die letter na vore kom, dan kom die res van die woorde van die psalm na vore.
So Psalm 111 was een van daardie psalms wat die gelowiges, die Israëlieten uit hulle kop uit geleer het. Oh, halleluja, so begin het. Halleluja, ek wil die Heere loof van ganser harte, in die kring van die oprechtes en in die vergadering. Die werken van die Heere is groot. Nagespeer word hulle deur allemaal wat daar een welbehae in het. Sy dade is majesteit en heerlijkheid en sy gerechtigheid bestaan tot in eeuwigheid. Hy het vir sy wonders een gedachtenis gestig. Die Heere is genadig en barmhartig. Aan die wat om vrees het hy spijs gegee. Hy dink vir eeuwig aan sy verbond. Hy het die kracht van sy werke aan sy volk bekend gemaakt, deur hulle die erfdeel van die heidene te gee. Die werke van sy hande is trouw en reg. Al sy bevele is betrouwbaar. Vastgestel is hulle vir altyd, vir eeuwig, uitgevoer in trouw en oprechtheid. Hy het aan sy volk verlossing gestuur. Hy het sy verbond vir eeuwig ingestel. Sy naam is heilig en vreeslik. Die vrees van die Heere is die beginsel van die wysheid. Almal wat dit beoefen, het 'n goeie verstand. Sy lof bestaan tot in ewigheid. Dit is dan die Heere se woord, Psalm 111. Ons kom vanavond by Sondag 25 van die Heidelbergse Katechismus. Dis die gedeelte wat handel oor die sakramente. Vraag 65. Terwyl ons slegs deur die geloof deel aan Christus en al sy weldade kry, waar kom so geloof vandaan? En die antwoord is die Heilige Gees werk dit in ons harte. Die Heilige Gees werk dit in ons harte deur die verkondiging van die Heilige Evangelie en hy versterk dit deur die gebruik van die sakramente. Wat is sakramente? Dit is heilige en sigbare tekens en seels wat God ingestel het om ons deur die gebruik daarvan die belofte van die Evangelie nog beter te laat verstaan en dit te beseel. Hierdie belofte is dat God, vanweë die enige offer van Christus wat aan die kruis volbring is, dat hy vergewing van sondes en die ewige lewe uit genade skenk. Is die woord en die sakramente albei daarvoor bestem om ons geloof op die offer van Christus aan die kruis as die enigste grond van ons saligheid te wys? Ja, seker. Want die Heilige Gees leer ons in die evangelie en hy verseker ons deur die sakramente dat ons volle saligheid op die enige offer van Christus rus wat aan die kruis vir ons volbring is. En dan die laaste vraag hier daar, hoeveel sakramente het Christus in die nuwe verbond? 2, namelijk die heilige doop en die heilige nagmaal. Broers en susters, my verlosser is Jesus Christus. Dit het ons in Sondag 6 geleer. Waaruit weet jy dit, is die vraag. Ek weet dit uit die heilige evangelie. Daar in die Heere se woord sal jy jou saligmaker leer ken. Wat moet 'n Christus glo, dit word weer in Sondag 7 gevra. Alles wat in hierdie evangelie aan ons beloof word, dis wat ek moet glo. Vanaand noem die katechismus weer die evangelie en hy sê daar die evangelie moet verkondig word. Deur die prediking moet dit woordeliks verkondig word, deur die sakramente moet die evangelie met die daad sigbaar verkondig word. Hierdie twee sake, die gereelde woordbediening en die gereelde sakramentbediening, dis eintlik logies. Dit volg logies,
wanneer die geloofsgemeenskap begin om te verstaan wie die Here is en wat hij vir hulle gedoen het. In die katechismus volgt het logisch op die bespreking van die apostoliese geloofsbelijdenis, oor alles wat ons daar leer, oor dit wat God die Vader doen, en dit wat hij deur sy Seun Jesus Christus gedoen het, en dit wat hij deur die Heilige Geest steeds doen. Dis Godse wonderlijke werken. En dis net so logisch dat ons na Psalm 110, daar waar ons die majestueuse priester koning ontmoet, en leer wat hij alles voor ons gedoen het, dat ons Psalm 111 sal sing. Dan moet ons die Hallel Psalm sing, Psalm 111 tot en met Psalm 118. Halleluja! Ek wil die Here loof van ganser harte. As jy 'n beha in die Here se werk het, as jy 'n welba in die Here se dade het, dan sal jy dit wil naspeur, soos ons so pas in hierdie Psalm gelees het. Dan sal jy dit wil oordink, soos ons al reeds in Psalm 1 geleer het. Onthou Psalm 1, welgelukzalig is die man wat de beha in die Here se wet het en daar die woord dag en nacht oordink. As jy je beha in die Here se werk het, dan sal jy daarvoor wil sing. Die Here se grootwerke, sy dade van heerlijkheid, sy wonders, dis logisch dat sy verbondswoorde die heeltyd in ons hart en op ons lippe sal wees. Logisch, maar ook noodzakelijk, want dis daar waar die oorsprong van ons geloof lê. Dis daar waar die versterking van ons geloof lê. Dis die middele wat die Heilige Geest, wat Godse Geest gebruik om die geloof in ons te vestig en om daar die geloof te verskans teen die aanslag van die duivel, teen die aanslag van die wereld en teen ook die aanslag van ons eie bose hart. Hoe kan ons in God glo en hoe kan ons hom aanroep as ons nie van hom gehoor het nie? Dis wat die apostel Paulus in Romeine 10 vra. En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? So die geloof ontkiem en groei en het gedei onder die gepredikte woord. In Psalm 111 sê vir ons waar die prediking plaasvind. In die kring van die opregtes en in die vergadering, het hy dit opgemerk? Nie ek en my klein hoekie en jy en joune nie, maar in die vergadering van die heiliges, daar word die gepredikte woord bedien. Daar word die woord aanskoulik bedien deur die sakramente. Die digter van Psalm 111, hy is in absolute verwondering oor hierdie woord. Hy verkeer in verwondering oor dit wat die Here se woord verkondig. Die Here se werke, sy skepingswerk is groot, ontzaglik groot, sê hy. Kyk op na die hemel. Wie het die sterre gemaak, vra die profeet Jesaja. Hy het die heidene se erfdeel gevat en hy het dit vir sy volk gegee, so sê ons skrifgedeelte vanaand. Psalm 111 beskryf die volk se verwondering oor hierdie woord. Die Here se verbondswoord, die heilige evangelie. Hy het aan sy volk verlossing gestuur. En daar in vers 9 het ons die hele evangelie opgesom in een sin. Die Here het aan sy volk verlossing gestuur. En om hierdie eenvoudige sin te snap, dis die grootste gave wat die mens kan kry. Die Here het aan sy volk verlossing gestuur. En hy het dit so gedoen, dat ons nie anders, as om die grootste ontzag vir hom vervul te raak. Dat ons nie anders, as om hierdie eenvoudige waarheid ons eie te maak nie. En dit is ook die beginpunt van ons geloof. Dit is die beginpunt van die enigste menselike wysheid wat saak maak. Wat saak maak is om in die Here te glo.
Wanneer die apostel Paulus baie jare later aan Timoteus skryf, dan verwijst hy naar die verkondigde woord als die bron van alle wijsheid. Hij verwijst naar daar die Bijbel wat Timoteus al van kleins af ken, die heilige skrifte. En dan sê hy, dis die heilige skrifte wat om wijs kan maak tot zaligheid door die geloof in Christus Jezus. Die vrees van die Here is die beginsel van die wijsheid. Eerbied vir die Here se werk, ontzag vir sy verlossingswerk in besonder. Almal wat dit beoefen, het 'n goeie verstand. En hier het ons een van Godse grootste wonders, dat die Heilige Gees deur die verkondiging van die woord hierdie verduisterde verstand van my kan verlig. Dat hy hierdie dooie siel van my weer lewendig kan maak. Dat hy hierdie klipharde hart van my kan versag. Dat die Heilige Gees deur woordverkondiging geloof in ons harte kan wek. Wat 'n wonderlike goddelike werk. Ons lees in Jesaja 55 daarvan. Vir die doringboom sal daar 'n sipres op gaan staan daar. Vir die distel, dis 'n doring, sal daar 'n mirteboom opgaan. En dit sal vir die Here wees tot 'n naam, tot 'n ewige teken wat nie uitgeroei sal word nie. 'N ewige teken. Mense se planne het nie ewigheidswaarde nie. En dis omdat die mens vleeslik is en sy natuur sondig is. Die vleeslike heersers van hierdie aardse beloftes, hulle hou nie stand nie. Die vleeslike president van Suid-Afrika het 'n tyd gelede sy ondersteuners beloof dat die ANC tot die wederkoms sal regeer. Nou lyk dit nie meer of dit moontlik sal wees nie. Die Here daarenteen, hy dink vir ewig aan sy verbond. Dis wat hier in Psalm 111 staan. Al sy bevele is betroubaar. Hulle is vasgestel vir altyd, vir ewig. En dan weer eens in vers 9, hy het sy verbond vir ewig ingestel. Die apostel Petrus skryf in sy eerste brief en hy sê, alle vlees is soos gras. En die heerlikheid van die mens soos die blom van die gras. Die gras verdor en die blom val af. Maar die woord van die Here sal bly tot in ewigheid. En dit is die woord wat aan julle verkondig is. Die werke van die vlees staan in oppositie teenoor die werk van God se Gees. Die vlees begeer teen die Gees, so lees ons in Galasiërs 5, die Gees begeer teenoor die vlees en hulle staan teenoor mekaar. En juist daarom kom die Here sy volk nog verder tot hulp. Hy weet wat van sy maaksel is te wagte. Hoe swak van moed, hoe klein ons is van kragte, en dat ons stof van jongs af was gewees. En daarom skenk hy vir ons, saam met die woordelikse verkondiging, skenk hy ons die verkondiging deur die daad, deur die sakramente. En nou haal ek die Nederlandse geloofsbelydenis aan, artikel 33. Ons glo dat ons goeie God, omdat hy met ons stompsinnigheid en ons swakheid rekening hou, dat hy die sakramente vir ons ingestel het. God het dit ingestel om sy beloftes aan ons te beseel, om tekens van sy goedheid en genade teenoor ons te wees, en om ons in die geloof te voed en in stand te hou. Hy het by die woord, het hy die evangelie gevoeg om vir ons uitwendige sintuie des te beter voor te stel wat hy deur sy woord te kenne gee en wat hy inwendig in ons hart doen. So die sleutel tot die verstaan van die sakramente lê in die volgende woorde van die belydenis: ons stompsinnigheid en ons swakheid. Ons geloof
moet staande gehou word. Soos jy 'n 9 maande ou baba help staan en om sterk te word, moet ons geloof gevoed word. Ons het in ons skrifgedeelte gelees dat die Here spys gegee het aan die wat hom vrees. En dis natuurlik 'n verwysing na die wonderlike versorging wat Israel in die tog in die woestyn ervaar het, toe hulle daagliks kwartels en manna van die Here gekry het. Maar toe reeds daar het die spyse 'n boodskap van sy eie gehad. 'N stukkie evangelie verkondiging elke dag. In Johannes 6 verwys Jesus daarna. Hy verwys na die manna wanneer hy met die Jode redeneer en dan sê hy: "Ek is die brood van die lewe." En dan verduidelik hy dit so: "Julle vaders het manna in die woestyn geëet en hulle het gesterf." Nou sê hy rondom homself: "Dit is die brood wat uit die hemel neerdaal sodat iemand daarvan kan eet en nie sterwe nie. Ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. En as iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee." Die sigbare manna in die woestyn het as teken van 'n onsigbare saak gedien. Toe reeds het dit die werk van die Here Jesus Christus verkondig. Maar die sigbare evangelie verkondiging, dit staan nog duideliker in Psalm 111 in vers 4. Ons het gelees die Here het vir sy wonders 'n gedagtenis gestig. Dit was 'n teken dat sy magtige dade nie vergeet moet word nie. Spesifiek die feit dat die Here vir sy volk verlossing gestuur het. Die volk het dit jaarliks herdenk, jaarliks 'n jaar oud rammetjie geslag, jaarliks is dit deur die gemeenskap van die gelowiges saam geëet, jaarliks is die redding deur die bloed van die lam herdenk. Dit was 'n sigbare gedagtenis aan die Here se reddende genade deur die bloed van die lam. En dan het die Israeliete psalms gesing. Die halal psalms in besonder, beginnende met Psalm 111. Die Here se werk is groot die wêreld deur. Die Here se dade is enkel majesteit. Die Here het vir sy wonders 'n gedagtenis gestig. En so die Here Jesus die aand na die instelling van die nagmaal ook die halal psalms gesing. Twee van die evangelie skrywers vermeld dit. Die aand van die laaste pasgaviering, die aand voor sy kruisiging, het Jesus die brood en die beker geneem en vir sy gemeente 'n nuwe sakrament gegee. Vir die wonder van alle wonders wat die volgende dag sou plaasvind, het hy 'n gedagtenis gestig om sy broers en hulle geloof te versterk, 'n sigbare teken en 'n seël dat ons sondes op grond van sy werk vergewe is en dat ons deur hom erfgename van ewige lewe is. Broers en susters, wat is 'n ware geloof? Onthou jy nog die katekismus antwoord? Dis 'n vasstaande kennis en 'n vaste vertroue. Daardie kennis en daardie vertroue word deur die Heilige Gees in my hart gewerk. Dit gebeur daar waar die woord bedien word. Dit gebeur daar waar die sakramente bedien word. En dit was nog altyd God se manier en dit is nog steeds God se manier. Amen. Kom laat ons dank. Genadige God en Hemelse Vader, ons dankie dat U deur U Gees vir ons hierdie psalm oopgebreek het. Ons dankie vir die sakramente wat daarin verkondig word. Ons dankie vir die gepredikte woord wat daarin verkondig word. En ons bid Hemelse Vader dat U vir ons die middele en die krag en die moed sal gee
om daarmee voort te gaan en dat U naam met elke sacramentbediening geheilig sal word. En dat ons daar die verlossing sal verkondig tot en met sy wederkomst, onze Heere Jesus Christus. Ons bid dat U in hierdie dae met U kerk sal wees. Ons bid dat U in hierdie tye van grootskaalse chaos en verwarring, dat U met die lidmate sal wees. Ons bid dat U met sondige mense sal wees, Hemelse Vader, en dat die Heilige Gees in hulle harte sal werk om erns te maak met dit wat U vir ons gegee het, dit wat ons ontvang het. Ons bid dit in die naam van onze Heere Jesus Christus. Amen.